vanmôre wil ek graag verder gaan met ons reeks rondom dinamiese geloof. Ons het 'n bietjie gepraat oor geloof wat oor moet gaan tot dade, aksie. Ons het 'n bietjie gepraat oor geloof wat 'n gawe is van die Heilige Gees, maar dit terselfdertyd ook 'n vrug is van die Gees. En verlede week het ons gepraat oor hierdie geloof wat ons help om ons kaartjie te koop na daarboor, na ons plek wat God vir ons voorberei. En dat ons regtig in geloof na hom toe kan gaan, op sonde kan bely, ons lewe met hom kan regmaak en kan weet deur geloof is my plek bespreek in die hemel. En ek dink vanmôre, Piet het ook voor die tyd met my gesels oor dit wat besig is om in die Midde-Ooste te gebeur. Ek dink mense se oë moet begin oopgaan en besef ons tydjie op aarde raak min. Die vraag is jou plek bespreek? Is jy gereed om jou God te ontmoet? En die laaste 2 dae het baie mense, ek het 'n getal vanmôre gesien op Netwerk 24 van oor die 700 mense wat klaar dood is in hierdie oorlog. Hoeveel van daai 700 is vanmôre gereed om Jesus te wees? Die vraag hoeveel van jou en ek is gereed, omdat ons plekkie gereed gemaak is deur Jesus, ons verlosser. Daarom dan vanmôre, dinamiese geloof is 'n geloof wat gefokus is. Ek wil miskien net eers vra, kon julle vanmôre die woorde van die Psalm beter lees? Ja. Dis die beste wat ons dit kan doen, maar ek het goeie nuus. Die Here was ons goed. Die Here het voorsien. Volgende, ek het gehoop ek het nog al vanmôre, maar volgende Sondag gaan ons nog denklik probeer. Dank die Here daarvoor, ek loof die Here daarvoor, ek dank die Here vir dit wat hy ook gedoen het in mense se harte om dit moontlik te maak. Ons eer, ons aanbid om daarvoor. En so, verdra ons vanmôre is die laaste, hooplik wat u nog so 'n bietjie gaan sukkel. Hoop dit gaan vanmôre ons die prentjies probeer uithaal so ver as moontlik, net die woorde op te sit, sodat u dit makliker kan lees. Goed, so vanmôre dan Hebreërs 12, vers 1 en 2. Hebreërs 12, vers 1 tot 3, ekskuus. Ek wil miskien net ook weer sê, u weet wat my standpunt is, ek het al 'n paar keer gesê, dat eintlik hou ek nie daarvan om die skrifgedeelte op die bord te sit nie, want dit maak julle lui, julle wil nie julle met julle Bybels kerk nie. Slaan nie die Bybel nie. Wat is ons swaar? Maar dit is nog maar net so, as jy die woorde op die skerm kan sê, hoe moet jy jou Bybel saam, dat is haar gelei. En daarom hou ek nie daarvan nie, maar ek het nog toch maar besluit om dit te doen, omdat die ander kant is ook waar, dat nie allemaal altyd ewe vinnig kan blaai en soek na die regte plek. En die tyd dat jy op plek gekry het, het ek klaar die skrifgedeelte gelees. So dit is waarom ek dit maar wel opsit, en ook om dit makliker te maak, maar nou ja, so dit kan ordentlik lees nie, help het ook nie veel. Maar hooplik van volgende week af sal julle dit behoorlik ordentlik kan lees. Maar Hebreërs 12, vers 1 tot 3, en ek lees vanmôre uit die boodskap, die DB staan daar, en die boodskap, die message vertaal, omdat die boodskap stel het so pragtig, maar jy sal wel dit herken as ons by die versie kom waar by ons gaan stilstaan. Hebreërs 12 vers 1 tot 3 sê die Hebreërs skrywer die volgende. Hy sê, loop jou lewenspad met volle oortuiging agter Jesus aan. Die lewe is soos 'n wedloop. Op die paviljoen het ons 'n skare mense wat voor ons met geloof en vertroue in God geleef het. En dan verwys die skrywer na Hebreërs 11, waar hy gepraat het oor al die geloofshelde. Hy sê, hulle moedig ons aan om gelowig vol te hou met die wedloop. Kan julle nog lees as daai ding oop is? Kan julle dit nog sien? Ok, goed. Laat ons dan ontslae raak van enige iets wat ons hinder om die wedloop van die lewe behoorlik te hardloop. Dit is veral die sonde wat ons gedurig wil pootjie. Laat ons soos die ander gelowiges hardloop met alles wat ons het.
En dan vers 2. Laat ons maar net die wedloop hardloop deur op Jesus te konsentreer. Hy het vir ons gewys wat dit beteken om op God te vertrou. En hy sal ons tot aan die einde daarmee help, sodat ons geloof sal bly wat dit behoort te wees. Dink aan sy voorbeeld. Die skande en vernedering van die kruis was nie vir hom te veel nie. Hy het alles verdra, omdat hy geweet het dat daar soveel blydskap daarna vir hom wag. Kyk, nou sit hy op die ereplek by God in die hemel. Hou hom gedurig in gedagte. Dink aan alles wat hy moes deurmaak. Ja, aan al die slegte dinge wat die sondige mens aan hom gedoen het. As jy sy voorbeeld volg, sal jy nooit moedeloos word en tou opgooi nie. Eerstens dan, hardloop daar die wedloop deur op Jesus te konsentreer. En tweedens, hou hom gedurig in gedagte. Geloof, dinamiese geloof, is geloof wat gefokus is. Vanmôre is die vraag wat ons vir onsself elkeen moet afvra. My geloof, is my geloof gefokus? Is my geloof daarop gerig dat ek altyd aan Jesus dink? Onthou jy op 'n stadium met almal daai bandjies gedra waarop gestaan het, what would Jesus do? Is jou geloof op Jesus gefokus? Is alles wat jy doen gebaseer op wat Jesus van jou verwag? En soos die skrywer dan die sê, en julle weet ek glo Paulus wat die skrywer van die Hebreërbrief, soos hy sê, is jy altyd besig om Jesus in gedagte te hou met alles wat jy doen. Nou ek gaan kyk na 'n paar van die ander vertalings van vers 2. Die Nuwe Lewe vertaling stel dit so. Hy sê ons oë is vasgenaal op Jesus. Ons oë is vasgenaal op Jesus, die voorganger en die volëinder van ons geloofswedloop. Die 2020, dis nou heel nuutste vertaling, stel dit so. Hy sê die oog is gerig op Jesus, die leidsman en volëinder van die geloof. En dan die Bybel vir blindes, die Bybel vir almal sê, ons moet dit doen terwyl ons aanhou om te kyk na Jesus. Want, en luister hier, dit is vir my so pragtig wat hy dit stel. En die ander sê, alles leidsman en volëinder van die geloof. Hierdie vertaling sê, hy wat ons van die begin af laat groei, en dit is ook hy wat ons tot die einde laat groei. Geloof wat gefokus is. Ek sien daai perdekarretjies in die plattelandse dorpies, of daai donkiekarretjies, wat so die straat afhardloop met jou karretjie agterna, en almal hierdie oogklappe aan. Hulle kan nie links of regs kyk, hulle kan net voor hulle kyk. Dis wat Paulus bedoel. Hy sê, 'n kind van die Here moet so in sy geloof gefokus wees, dat hy nie links of regs kan kyk nie. Hy kyk net na Jesus. Hy is absoluut gerig, sy oë is gerig op Jesus. Dinamiese geloof wat oorgaan tot aksie, dinamiese geloof wat 'n vrug word in jou lewe, dinamiese geloof wat 'n gawe word waarmee jy groot dinge vir God in jou lewe kan doen, is geloof wat gefokus is op Jesus en op Jesus alleen. Hierdie gedeelte, julle sal nie onder heel wat jy kan hier sê, geloof is iets wat jou help om doelbewus te lewe.
wat gefokus is op die ewigheid. Op daardie plekkie wat vir jou gereed gemaak is. Daardie plekkie wat vir jou gekoop is met die bloed van die lam. Jou geloof is daarop gefokus. Nou in die Bybel is daar 'n baie goeie voorbeeld van presies waarvan Paulus hier praat. As kry jy dit in Matteus hoofstuk 14 vers 30 en 31, eintlik van vers 29 af. Want in vers 29 en voor dit stuur Jesus die disippels oor die see. Hy sê klim aan die bootjie en gaan oor na die ander kant toe. Ek wil so 'n bietjie agterbly en bid. En die disippels klim in die skuitjie en hulle begin oorvaar na die ander kant toe. En toe in die middel van die see kom, toe begin die wind waai en die storm kom op en die golwe raak al groter. Die Bybel sê hulle het baie bang geword. En hulle het na Jesus begin soek, maar Jesus was nie by hulle nie. En terwyl hulle so in vrees en angs in hierdie bootjie sit, sien hulle 'n wit ding op die water aankom. En die Bybel sê hulle gedink is 'n spook, 'n gees. Maar Jesus sien hulle vrees en hy roep en hy sê nee, dis nie 'n spook wat julle sien, dis ek wat na julle toe kom. Maar die wonder is hy loop op die water. En toe Petrus dit sien, gebeur iets baie wonderliks. En ek gaan nou 'n bietjie meer daaroor sê, maar iets wonderliks gebeur. Petrus raak so opgewonde oor Jesus wat op die water loop, dat hy absoluut glo dat as Jesus op die water loop, kan Jesus hom ook op die water laat loop. Hy glo dit. En hy sê Jesus, as jy wil, dan kan ek na jou toe kom en Jesus sê kom. En Petrus klim in die boot uit. Hy het geloof gehad. Hy klim in die boot uit en hy begin loop op die water na Jesus. Maar dan, vers 30. Maar toe Petrus sien hoe sterk is die wind, het hy bang geword en begin sink en uitgeroep, Here, red my. En vers 31 sê, Jesus het sy hand uitgesteek, sy hand gevat en opgetel en hom teruggesit in die skuitjie. En toe sê hy vir hom hierdie woorde, klein gelowige, waarom twyfel jy? En ek wil nie, jy moet vanmôre, ek wil dit hard duidelik sê. Jy moet hoor vanmôre wat ek wil sê. Twyfel is nie sonde nie. Ongeloof is sonde. Petrus het geglo, maar begin twyfel. Maar hy het nooit gesê, ek glo nie. Hy het nooit gesê, Jesus kan nie. Dis sonde. Maar, en ek onthou, terwyl ek op college was, het Dr. Isaac Burger eendag 'n boodskap gebring wat so treffer was, daar was later 'n boek daaroor geskryf. Ek dink hulle het selfs later 'n kort film daaroor gemaak. Die tema van sy boodskap was, ek twyfel omdat ek glo. Twyfel is nie sonde nie. Twyfel is iets anders, ek gaan nou daaroor. Twyfel is juist omdat jy tog glo, is daar sekere dinge waaroor jy onseker is. Is daar sekere vrae wat jy vra, omdat jy glo. Petrus het geglo, Jesus kan op die water laat loop. Maar toe gebeur daar iets wat hom onseker maak. Hy het nie gesondig nie. Hy het net geval in sy geloof. Hoekom? Omdat hy sy oë van Jesus afgehaal het. Hy het sy fokus verander. In plaas dat hy op Jesus gefokus het, het hy na die winde begin kyk. Omdat hy vergeet
vergeet het om Jesus te vertrou, het die omstandighede hom begin onderkry. En vanmôre sit elkeen van ons hier. En elkeen van ons kan vertel van omstandighede in ons lewens, familieprobleme, krisisse, geldsituasies, gesondheid, dinge wat jou op 'n plek bring waar jou oog van Jesus afhaal. Nou is jy nie skielik op pad hel toe nie. Jy is nie skielik 'n sondaar nie. Nee, jy laat toe dat omstandighede jou oog van Jesus afhaal. En jy begin twyfel. Jy begin wonder. Jy begin antwoorde soek. Jy hardloop na mense toe. Jy hardloop na omstandighede toe. Jy hardloop na 'n bank toe. Jy hardloop na 'n dokter toe. Jy hardloop na omstandighede wat jy dink wat jou kan help, maar die probleem is eintlik jy jou oog van Jesus afhaal. Dynamiese geloof is geloof wat sy oog op Jesus hou. En dan begin Jesus vir jou groot dinge doen. En jy loop op die water. Maar die oomblik wat jy na die winde begin kyk, word jy 'n klein gelowige wat begin twyfel. Ek hoop jy verstaan dit vanmôre, want so baie mense dink twyfel is die teenpool van geloof. Dis nie waar nie. Ongeloof is die teenpool van geloof. Twyfel is heel anders. Ek gaan vir julle die Bybel lees. Luister wat sê die Bybel wat is twyfel. Eerste een, gaan wees opgewonde, hy is nie waar is. 1 Konings 18 vers 21 ken jy almal. Elia is op die berg met die Baal-profete, en die vuur in die hemel geval het, en hoe Elia oorwin het, en dan sê vers 21, Elia het voor die hele volk gaan staan en gesê, hoe lang hou julle aan met hink? 2 gedagtes. Twyfel. Om te twyfel is nie ongeloof nie. Die Israeliete het in God geglo. Twyfel is om jou oog van Jesus af te haal en te begin hou op 2 gedagtes. Wat is nou die belangrikste? Wat is nou reg? Die winde of Jesus? Elia wat Elia gedoen het of Ahab wat Ahab gaan doen? 2 gedagtes. Hoe lank hou jy aan met hom op 2 gedagtes? As die Here God is, volg hom. As jy sê jy glo, volg Jesus. Maar as dit Baal is, as dit die storms is, as dit die wind is, of as jy meer bekommerd is oor wat mense sê as wat God sê, dien hom dan. Maar kies. Besluit. Gaan jy glo of gaan jy twyfel? En as jy aanhou twyfel, gaan jy op 'n plek kom waar jy ongelowig gaan geraak. Maar jy moet kies. Jy moet besluit. Gaan ek God onvoorwaardelik vertrou? Gaan ek vanmôre kerk toe kom en sê, Here, ek gaan my hande oplig want ek wil U aanbid. En Here, ek gaan U vertrou dat U my gaan aanraak in my omstandighede, sodat ek kan uitstap en sê, He touch me. Gaan jy dit glo? Of gaan jy kerk toe kom en na alles wat verkeerd is kyk? Al die mense wat jy nie van hou nie kyk. Al die mense wat verkeerd aantrek en verkeerd praat, verkeerd doen, gaan die goed jou gaan onderkry. Dit maak jy nie minder kind van die Here nie, maar dit maak jou twyfelaar. En jy moet kies. Are you going to trust God? Of gaan jy toelaat dat die omstandighede jou beheer? Dynamiese geloof is gefokus op Jesus. Die Engels sê, in die Engelse verklarende Bybel staan, as jy twyfel, then you are in 2 minds.
Jy weet nie wat jy om toe te laat om beheer te vat van jou lewe nie. Die tweede vers wat ek wil uitlig is Jakobus 1 vers 6 tot 8. Hier sê Jakobus: 'n mens moet gelowig bid en nie twyfel nie. Want iemand wat twyfel is soos 'n brander in die see wat deur die wind aangejaag en heen en weer gedryf word. So 'n mens wat altyd aan die twyfel is, luister, is onbestendig in two minds. Is onbestendig in al sy doen en late. Dynamiese geloof is bestendig. Dynamiese geloof is gefokus. Dynamiese geloof sê ek weet wat ek weet. Dis wat Josua gedoen. Josua kry die volk by mekaar. En hy sê, luister, julle moet besluit wie julle gaan dien. Maar ek en my huis, ons gaan die Here dien. Dis geloof. Maar twyfel is wanneer jy nie so seker is. Ja, jy gaan by die kerk toe, jy gaan diende gereeld, jy dien die Here, want jy lees jou Bybel elke dag en jy bid elke dag. En as iemand jou bel, dan praat jy lekker op die telefoon, maar die oomblik wanneer die krisis kom, die oomblik wanneer die stryd kom, dan is jy die eerste een om ander mense te begin bel en hulp te vra. Plaas met jou knieë gaan en jy mag vrees na Jesus. Onbestendigheid beteken jy gaan kerk toe, jy gaan nie hemel toe nie, beteken nie jy is 'n ongelowige nie, maar dit beteken jy is 'n twyfelaar wat nie gedagtes het, wat nie jou mind kan opmaak nie weet wat is belangrik in die lewe nie, en jy fokus op Jesus. Twyfelaar. En volgende skryfie sê, want jy sal kan lees, want ek het fyn geskryf, laat ons oë gefestig hou op Jesus, die begin en die volëinde van ons geloof. Is jou geloof gefokus? Wie is die beheer van jou lewe? By wie gaan soek jy hand? By wie gaan soek jy leiding? Op wie vertrou jy vir jou genesing? Wie vertrou jy vir jou voorsiening, jou onderhoud vorentoe? Jesus sê nie bekommerd wees vir die dag van môre nie. Daai dag sal vir homself sorg. En jy kom vandag vertrou my. Fokus op my. Plaas jou hand in my hand. Ek gaan jou dra. Steek op jou hand en vra. Sê, Here, ek het nie nodig. He's going to touch you. En dan moet jy gefokus wees. Dan moet Jesus een wees wie jy vertrou. Ek gaan vra dat ons 'n liedjie gaan saam sing. Die voorsangers van voor gaan kom asseblief. Halleluja. Ons gaan net so op die dag van oor gesing. Maar die Here het 'n ander liedjie op my hand gelê. En ek gaan vra dat ons saam sing vanmôre. Jy kan net so bly sit. Hulle het ongelukkig gestaan. Maar ek wil vanmôre vra dat jy hierdie liedjie nie net sal sing as jy hom ken nie, om jy aan gewoond is nie. Maar jy regtig vanmôre hierdie liedjie sal sing en vir jouself 'n besluit sal maak. Vanmôre sê Here, met u krag, met u genade, kies ek vandag. Ek gaan God dien of ek gaan Baal dien. Ek kies vandag. Ek gaan die wêreld dien of ek in my huis. Ons gaan die Here dien. Ek gaan maar aangaan soos die wêreld en maar net vertrou op die beste, of ek gaan seker maak my plek is bespreek. Ek is op pad hemel toe. Want my geloof is op niks anders. Nie op die kerk nie, nie op die pastoor nie op 'n kerkleerstelling nie. My geloof is gefokus